Dis Christie Kolberg vir die George Herald en ek staan saam met Browan Johnson van Groeneweide Park. Hulle is besig om hier 'n bietjie skoon te maak hier in die gemeenskap. Browan, kan jy bietjie vir my vertel meer oor wat julle hier doen en hoekom? Hi, goeiedag, Christie. As soos jy gesê het, Browan Johnson van Groeneweide Park, wijkkomitee lid en ek is ook die koördineerder van die buurtwag. Christie, ons het die afgelope 3 maande, het dit so oor Desember maand het dit opgetel, die kriminele faktor het ons ernstig geslaan hier. Ons kry veral inbrake gedurende die dag wanneer meeste van ons buurtwaglede of aan die werk is of hulle is uit die woonbuurt uit. So basies wat ons mee besig is om die bossies rondom, wat actually natuurlik munisipale grond is. Ons het al vir die munisipaliteit gevra om die bossies vir ons af te kap en ons het baie wattelbome en al wat 'n boom is aan die agterkant van ons woonarea. En die bure het besluit genoeg is genoeg, ons spring in. Die kriminele kruip agter die bosse weg. Almal het ingespring, lede van die buurtwag, inwoners, en ons het ook mense gekry wat sommer verbygekom het en ingespring het om te help die bosse platkap. Dit is maar een deel wat ons kan doen, laat ons net sigbaarheid kan kry. So die oë en ore wat gedurende die dag hier in die woonbuurt is, dat hulle dan beter uitsig kan hê en kan vir die buurtwag kan laat weet wat aangaan. So die man is baie hard besig en ons hoop dat die munisipaliteit in die komende weke ook hulle JCB's en dump trucks kan bring om die res van die takke en bosse op te tel. So ons is baie dankbaar vir al die inwoners wat uitgekom het en ek sê ons is baie hard besig. So baie dankie. Baie dankie en sterkte vir julle, hoor. Dankie.